Goeie Vrydag is verby. Saterdag het ook gekom en gegaan. Ons staan vandag op Sondag, die opstandingssondag. En ek wil vandag met jou deel oor wat hierdie opstandingssondag vir ons beteken. En ek wil vir jou 'n storie vertel uit Johannes 20 uit en ek wil die hele gedeelte, hele hoofstuk highlight, so ek gaan dit nie lees nie. Ek wil vir jou vra wanneer jy tydjie het om dit te gaan lees, want dit gaan 'n bietjie te lank vat vir hierdie video vandag. Maar in Johannes 20 gebeur hierdie gebeurtenis van Jesus wat uit die dood het opstaan. Maar nie net die kruis het 'n geweldige merk gelos in hierdie wêreld nie, maar ook die opstanding, wat histories, 'n historiese gebeurtenis veroorsaak het, is opskudding in hierdie wêreld. Maar in hierdie verhaal van in Johannes 20, verwar Maria Magdalena Jesus as die tuinier. Maar dit is so ironies, want Jesus kom en is eintlik ons nuwe tuinier. Ons tuine wat so te mekaar vuil vol onkruid is, kom herstel hy, maak hy nie. Dit is 'n simboliese gebaar wat ek hier so aan jou verduidelik. Jesus maak 'n nuwe tuin in ons lewens. Kom trap nuwe spore. Hy het nie net spore in daai tuin nie, maar onthou toe hy daar begrawe was in daai graf, was dit 'n nuwe graf. So daar was geen ander persone wat daar begrawe was nie. So die tuin en al daai wat daar uitgelê was, was nuut. En Jesus kom trap in daai tuin nuwe spore. Maar soos wat hy in daai tuin nuwe spore getrap het, kom trap hy ook in my en jou lewe nuwe spore. En hy kom omskep dit wat stikkend is, dit wat vuil is, dit wat te mekaar is, kom herstel en kom bring hy orde in ons lewens. En dit is wat opstanding vir ons beteken vandag. Dit is waar Paasfees oor gaan. Dit gaan oor iets nuuts wat begin. Iets nuuts, soos wat daar die opstanding, die grootste historiese gebeurtenis in die menslike hoedanigheid wat gebeur het, iets nuuts wat gebeur het, kom skep by iets nuuts in my en jou lewe. Vraag wat ons dan vanoggend aan ons mekaar kan vaal, vandag aan mekaar kan vaal, afhangende wanneer jy hierdie video kyk, is, wat beteken die opstanding dan vir ons? Wat se groot effek het dit in ons lewens? Juis in vandagse tyd waar alles die mekaar is, waar alles lyk of alles die uit mekaar uitval, waar die wêreld op 'n rigting is wat onseker is, wat ons nie verstaan nie. Want die afgelope paar jaar het daar geweldige drastiese gebeurtenisse plaasgevind in hierdie wêreld, wat hierdie wêreld op 'n nuwe koers gesit het. Hulle praat van ons staan op die begin van 'n derde wêreldoorlog, as dinge nie vinnig uitgesorteer word nie. En so kan ons aangaan, die ekonomie is besig om te crash, en ons sien dat self banke toegemaak word in Amerika ensovoorts ensovoorts, en ons staan in onsekerheid. Maar een ding is seker, wat die opstanding vir ons vertel, en dit is God het leef, hy is nie dood nie, en hy leef in my en jou lewe, en hy is betrokke in my en jou lewe, ongeag van wat rondom ons gebeur, ongeag van die onsekerheid, God leef, en omdat hy leef, is daar vir ons 'n toekoms, omdat hy leef, is daar vir ons 'n môre, omdat hy leef, hoef ons nie te vrees nie, want hy is saam met ons betrokke in ons lewens. En ek wil jou aanmoedig op hierdie dag, om ook saam met Christus op te staan, en hierdie lewe te kyk, en saam met hom die pad vorentoe te stap, ongeag hoe die wêreld onseker lyk en wat die rigtinge gaan. Ons gaan saam met God en hy sal saam met ons die lewe gee in 'n dooie omgewing, omstandighede ensovoorts.
Mag die Heere vir jou op hierdie opstandingsdag nuwe lewe skenk. Dis 'n nuwe begin vir jou ook. En jy kan dit toelaat dat daardie nuwe begin posvat in jou lewe. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vandag opstanding kan vier met nuwe lewe, met nuwe begin. Want dit is wat opstanding is, soos wat u die tuinier is wat 'n nuwe tuin in ons lewens wil kom, soos wat Maria u verwag het as 'n nuwe tuinier. Met oor kan oor vir ons net te verwag te wees as u die tuinier in ons lewens is, want ons weet u het opgestaan. Maak nuut in ons lewens, want dit is waaroor dit gaan. En ons sê vir baie dankie in Jesus naam.